Op Kerkplein in Pretoria staan hier die standbeeld van president Paul Kruger, president van die eens Vrye Zuid-Afrikaanse Republiek, oftewel die Transvaal. Stephanus Johannes Paulus Kruger is op 10 Oktober 1825 op die plaas Bulhoek in die Ooskaap nabij die later dorp Steinsburg gebore. Paul, soos hy genoem word, neem as jong seun saam met sy ouers deel aan die groot trek. As 11-jarige beleef hy die slag van Vegkop, waar tydens die Hendrik Potgieter trekgeselskap deur die Matabeles van koning Silkaats aangeval word. Later oorleef die Kruger gesin ook aanvalle deur die Zulus van koning Dingaan op die voortrekkers langs die Blougrans rivier in Natal. Uiteindelik vestig die Kruers hulle in wat later bekend word as Transvaal. Op jeugdige leeftijd beklee Paul leiersposities in sy gemeenskap. Hy is teenwoordig by die onderhandelinge met Britse verteenwoordigers wat uitloop op die erkenning van die onafhankelijkheid van die Transvaalse trekkers. Die eenvoudige monument langs die N1 Noord van Winburg herdenk die Sandrivierkonvensie van 1852 waar die Britse regering vir die eerste keer erken het dat Afrikaners op onafhanklikheid geregtig was. Paul Kruger was nou 'n burger van 'n onafhanklike republiek. Gedurende die volgende 50 jaar sou hy in statuur bly groei en toenemend 'n leiersrol in die geskiedenis van sy land en mense vervul. In 1883 word Stephanus Johannes Paulus Kruger tot die amp van president verkies. In 1888 en 1893 volg nog 2 termyne en in 1898, op 73-jarige ouderdom, word hy vir 'n 4de keer nog eens tot president van die Zuid-Afrikaanse Republiek verkies. In 1895 skenk 'n sakeman van Pretoria, Samuel Marks, 10.000 pond aan die Transvaalse regering, sodat 'n standbeeld van president Kruger gemaak en opgerig kon word. Marx stel die jong en onbekende Anton van Wouw aan om die beeld te ontwerp en te maak. Van Wouw is na Rome om daar te werk. Die volledige beeldegroep sou bestaan uit 'n staande figuur van president Kruger. Om die voetstuk kom 4 brandwagte. 2 stel voortrekkers voor en die ander 2 burgers uit die 1890s. Op die voetstuk moes ook 4 bronspanele kom wat grepe uit Kruger se lewe uitbeeld. Na voltooiing is die beelde in brons gegiet en in 1899 na Delagoa Bay, vandag Maputo, verskeep. Met die ryk goudvelde van die Witwatersrand in die Transvaal as eerste prys, lei aggressiewe Britse imperialisme in Oktober 1899 tot die uitbreek van die Anglo-Boereoorlog. Paul Kruger en sy brandwagte se beelde is in hulle bekisting in Delagoa Bay in 'n pakskuur geberg. Tydens die oorlog was Lord Kitchener, toe opperbevelhebber van die Britse troepe in Suid-Afrika, sy hoofkwartier by geleentheid op die plaas van Sammy Marks. Marx het besef dat die boere nie meer die oorlog kon wen nie en dat die Kruger beeldegroep waarskynlik nooit in Pretoria opgerig sou word nie. Toe Kitchener hom vra om die 4 brandwagte aan hom te skenk, het Marx ingewillig. Na die oorlog is die 4 brandwagte na Engeland verskeep. Uiteindelik is 2 voor die School of Military Engineering in Chatham opgerig en 2 op die landgoed van Kitchener. Om te verhoed dat president Kruger tydens die oorlog in Britse hande sou val, is hy deur koningin Wilhelmina van Nederland per skip na Europa gebring. Hy is oral in Europa as held ontvang. Uiteindelik bly hy in ballingskap in Switserland, waar hy in 1904 oorlede is. Sy gebalsemde lijk is na Pretoria gebring en hy is in die heldeakker in die ou begrafplaas ter ruste gelê. Sy beeld was steeds in 'n pakhuis in Lorenzo Marx. In 1906 het die Transvaal selfregering gekry
en generaal Louis Botha het eerste minister geword. Hy het 'n versoek aan Lord Kitchener om die 4 brandwagte aan die Transvaal terug te gee. Kitchener weier. Sy verweer was dat die beelde nie oorlogsbuit was nie, maar 'n geskenk aan hom van Sammy Marx. Die stadsraad van Pretoria het Marx versoek om die beeld van president Kruger aan die stad te skenk. Marx was eers onwillig, maar het later toegestem. Volgens 'n servitiet mag daar nie beelde op Kerkplein opgerig word nie, en so is die beeld van Paul Kruger sonder sy brandwagte op 24 Mei 1913 in Prinse Park in Pretoria opgerig. Na die dood van generaal Louis Botha in 1919, word generaal Jan Smuts die eerste minister van die Unie van Suid-Afrika, wat in 1910 tot stand gekom het. Generaal Smuts bemoei hom ook met die terugkry van die beelde van die 4 brandwagte. Hy verkry die samenwerking van 'n man wat eens die oorlog teen die Boerenrepublieke aangestig het, Lord Alfred Milner. Deur Milner se bemiddeling word die 4 brandwagte en die 4 gedenkplate deur die Britse regering aan die Unie van Suid-Afrika geskenk. Op 23 Augustus 1921 kom die vrag in die Kaapse hawe aan en word per spoor na Pretoria vervoer, waar dit op 12 September 1921 aankom. Die stadsraad van Pretoria weier toestemming dat die beeldegroep op Kerkplein opgerig word. Dit word wel op Stasieplein opgerig en op 10 Oktober 1925 onthul eerste minister J.B.M. Hertzog die beeld van president Kruger en sy brandwagte, meer as 'n kwart eeuw nadat dit voltooi was. By die geleentheid lewer generaal Jan Smuts 'n treffende huldeblyk. Hy het die president persoonlik geken en sê: Paul Kruger sal voortlewe as die grootste figuur uit die heldeperiode van die geskiedenis van Suid-Afrika. Maar die verhaal van die beeldegroep eindig nie op Stasieplein nie. Onder volgehoue vertoë en druk van Afrikaner organisasies gee die Pretoriase stadsraad eindelik bes en verleen in 1939 toestemming dat die Kruger-beelde na Kerkplein verskuif mag word. Na vele toutrekkery oor waar op die plein die beeld mag staan, vind die verskuiwing eers na nog 15 jaar plaas. Op 10 Oktober 1954 onthul die eerste minister, Dr. D.F. Melang, die beeld in die middel van Kerkplein. Oom Paul staan met sy rug na die raadsaal en tuur noord. Om hom waak die 4 brandwagte. Sedert die koms van die nuwe Suid-Afrika, weerspieël die besoekers aan Kerkplein al meer die demografie van die land. Almal deel nie noodwendig die Afrikaners se sentiment oor president Kruger nie. In 'n vlaag van vandalisme is beelde dwars deur die land geskend. Oom Paul en sy brandwagte moes met lemmetjiesdraad beveilig word. Tans is hulle omring met 'n permanente omheining, afgesny van die ruimte van 'n eens trotse kerkplein. Stephanus Johannes Paulus Kruger verpersoonlik 'n volkse weerstand teen die aggressiewe Britse imperialisme van die 19de eeu. Hy is ook simbool van 'n volkse vaste vertroue in die almagtige God wat die lotgevalle van volkere bepaal. Sy standbeeld hoort op Kerkplein in Pretoria. Die stad was sy aardse tuiste, en sy beeld op Kerkplein is 'n baken op 'n voortgaande pad van hierdie land en al sy mense.